So vanmiddag praat ons oor die oes is groot, maar die arbeiders is min. Die hele week het ons gekyk na dit wat Christendom behels. Die middelpunt van dit alles is Christus. En as gevolg van dit, as gevolg van die werk wat Christus doen, en God die Vader deur Christus verrig, en die Heilige Gees doen, is daar 'n oes. Maar die oes is groot, en die arbeiders is min. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, baie dankie vir die liefde en die genade. Dankie dat ons vanmiddag hier kan wees, en waar die bloedsuikers dalk nou 'n bietjie onstabiel is, vra ek U dat U ons asseblief sal ophelder, laat ons nog steeds sal kan hoor wat U woord sê, dat U deur my sal spreek, dat U deur my U kinders genadig sal wees, dat ons hulle ook nie te lank sal hou nie, maar dat hulle ten minste sal hoor wat U woord sê, is my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Ek nooi my Bybels oop te maak by Matteus 9, en ek gaan daar lees vanaf vers 27. Julle moet beter lyk as dit, hoor. Julle het my vanoggend beloof, julle is baie opgewonde oor die wederkoms, julle is happy om hier te wees, julle is opgewonde om hier te wees. En vandag gaan ons kyk, of nou gaan ons kyk, is ons regtig opgewonde oor die wederkoms. Right. Okay. Matteus 9 vers 27. En toe Jesus daarvandaan verder gaan, het twee blindes hom gevolg, terwyl hulle uitroep en sê, wees ons barmhartig, seun van Dawid. En nadat hy in die huis gegaan het, kom die blindes na hom toe, en Jesus sê vir hulle, glo julle dat ek dit kan doen? Hulle antwoord hom, ja Here. Hy raak hulle oë aan en sê, laat dit vir julle wees volgens julle geloof. En hulle oë het oopgegaan en Jesus het hulle skerp aangespreek en gesê, pas op, laat niemand dit te wete kom nie. Maar hulle het heen gegaan en hom in daardie hele land bekend gemaak. En terwyl hulle weggaan, bring die mense 'n stom man, wat van die duiwel besete was, na hom toe. En nadat die duiwel uitgedrywe was, het sommige gepraat. Julle ken die kinderstories. En die skare het hulle verwonder en gesê, so iets is nog nooit in Israel gesien nie. As ek julle mag vra, wat is problematies van daardie laaste sinnetjie wat ek nou gelees het? Antoinette? Nee, sien nie. Dit het gesien nie. Jy praat van gesien nie, né? Israel. So Matteus, wat die evangelie van Matteus skryf, primêr vir 'n Joodse gehoor, haal hierdie gedeelte aan en hy sê, so iets is nog nooit in Israel gesien nie. Wie was Israel? Ja, Israel was 'n uitverkore volk. Meer as net 'n uitverkore volk. Hulle was 'n volk wat deur God geskape is uit mans en vrouens wat onvrugbaar was. So Israel is 'n volk wat God direk ingegryp het in die samelewing en in 'n volk daar gestig het, geskape het met 'n doelbewuste doel. En hier kom die mense en sê dat so iets is nog nooit in Israel gesien nie. Dink julle dis problematies dat 'n paar duisend jaar later in Israel daar mense was wat duiwelbesetene was? Nooi my Bybels oop te maak by Deuteronomium 7. Ons gaan nou weer teruggaan na Matteus 9 toe, maar die van julle wat die elektroniese Bybels het, is baie maklik, né? Ons anders gebruik hierdie linte. Ons gebruik hierdie linte, hulle werk vir ons goed. Deuteronomium 7. Die belofte van die beloofde land.
aan die volk van God. Vers 1, as die Here jou God jou inbring in die land, waarin jy gaan om in besit te neem, en hy baie nasies voor jou verjaag, die Hetiete, Gerasiete, Amoriete, Kanaaniete, Versiete, Hewitiete, Jebusiete, 7 nasies, meer en magtiger as jy. So die Here sê, daar's 7 nasies, waarteen julle nie kan opstaan nie. Ek gaan hulle voor julle uitverdrywe. Ek gaan julle die oorwinning gee. En die Here jou God hulle aan jou oorgee, dat jy hulle verslaan, dan moet jy hulle geheel en al met die bandvloek tref. Jy mag geen verbond met hulle maak, hulle nie genadig wees nie. Jy mag jou ook nie met hulle verswaar nie. Jy mag jou dogter nie gee aan sy seun, en sy dogter nie vir jou as seun nie, want hy sal jou seun van my afvallig maak, sodat hulle ander gode dien, en die toorn van die Here teen julle ontvlam, en hy jou verdelg. Net voor God, die beloofde land, wat sy uitverkore volk gee, stel hy sekere riglyne in plek, en hy sê, daar is dinge wat magtiger as jy is. Daar's nasies wat magtiger as jy is. Daar's dinge waaroor jy geen beheer het nie. Ek, wat die Here is, gaan hulle voor jou uitverdrywe. Ek sal jou die oorwinning gee. Maar as ek jou die oorwinning gee, moenie 'n verbond maak nie. Verdelg het totaal en al uit jou lewe uit. Raak ontslae daarvan. Want anderste gaan dit jou seuns en jou dogters wees wat afvallig gaan raak van my. Terug Matteus 9 toe. Wat dink julle was die uiteinde van die hele verhaal? Afvalligheid. Afvalligheid, né? Laat Jesus in Israel kom en hy van die beloofde land se kinders vind besete met duiwels. Ek wil net daar pause en net gou sê, daar's dinge in ons lewens wat magtiger as ons is. Daar's dinge daar buite, kom ek sê dit eerder so, wat magtiger is as wat ons is. Dinge waaroor ek en Rankin en Ariana geen manier het om staande te bly nie. Maar die Here sê ek sal vir julle die oorwinning gee. Maar as ek jou die oorwinning gee, moenie 'n soutpilaar word nie, moenie terugkyk nie. Stap aan. Stap vorentoe. Want weet jy wat? Wanneer ek gee dalk vir jou die oorwinning, en jy kyk terug, en jy kan weer vorentoe kyk, maar jou kinders wat terugkyk, gaan ook nooit weer vorentoe kyk nie. Vers 35. Ek wil net onthou net ons is in Israel. Ons is by die mense wat die 10 gebooie het, hulle het die gesondheidsboodskap, hulle doen nie Sabbatding, hulle doen nie tiende, hulle doen nie offergawe, hulle kyk na die wees en die weduwees, hulle het 'n welsynsleier, né? Hulle het alles is daar. Al die welsynsleiers. En Jesus het by al die stede en dorpe rondgegaan en in die sinagoges, dis die Jode hierdie, geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig. En elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. Jesus klink vir my na 'n baie besige man volgens Matteus. Hy kry amper nie tyd vir homself nie. Hy gaan net rond en hy verkondig vir almal die evangelie. Hy verkondig hulle, hier is die Messias, ek is hierso, ek het gekom. Hy gee vir hulle die hoop. Hy genees die wat siek is. En vir 'n oomblik raak Jesus stil. En vir 'n oomblik tree hy net 'n tree agteruit, en toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel.
Jesus is nie in Heilbron nie. Hy is nie in Sunnyside nie. Hy is nie in Hennies nie. Hy is in die kerk. En hy staan net 'n tree terug. En hy kyk net. Vir diegene wat daar sit. En 'n gevoel van innige jammerte het oor hom gekom. Omdat hulle moeg en uitgeput was. Dis wat die lewe met ons maak. Ek kyk nie neer op die mense in Heilbron en Sunnyside nie. Ek probeer net vir julle sê, die mense wat veronderstel was om die hoop te hê, was die mense wat uitgeput was en moeg was. Maar is beter in ons kerke, is dit nie so nie? Nee, geliefdes. Dis hier waar die hoop veronderstel is om te seëvier, maar weet julle wat seëvier? Moe, uitgepuste mense. Mense wat op is. Mense wat rondgaan so skape wat geen herder het nie. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. Kan jy 'n huis bou as die vakmanne moeg is en daar onder die boom lê? My skoonpa sê altyd vir my, daar's niemand wat 'n huis kan bou so Steve Pipers nie. Hy sê as jy omdraai en jy kyk, dan staan die muur daar was niks gewees nie, né? Jy kan nie 'n huis bou as jy moeg is nie. En daarom sê die Here, die arbeiders is min. Die oes is groot en die arbeiders is min. Bid dan die Here van die oes dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur. So wanneer ons die tema vat en ons sê die oes is groot maar die arbeiders is min, moet ons verstaan, dis nie noodwendig omdat die gewillige arbeiders is nie. Ons moet terugstaan en kyk en sien die arbeiders wat veronderstel is om die oes te gaan haal, is moeg en uitgeput. Julle volg my. Die feit dat ons moeg en uitgeput is nie die Here se skuld nie. Dit mag moontlik wees omdat ons ontrou in die verbond was. Omdat die goed waaroor die Here ons oorwinning gegee het, ons toegelaat het om ons weer te consume. Afrikaans is net bietjie weggeraak daar, om ons weer te verteer en te vernietig. So wanneer ons bid tot die Here, dat hy arbeiders die oes sal instuur, moet ons eers besef, die arbeiders is daar. So miskien moet ons eers terugbeweeg en besef ons is veronderstel om Israel te wees, die plek van hoop, die mense van hoop. Maar omdat ons teruggekyk het, sit ons nou op 'n plek waar ons moeg en uitgeput is. En miskien moet ons daar begin, by die moeg en die uitgeputtenis, en herstel bring, en terugkeer tot God, en God se teenwoordigheid soek. Glo julle dat die oes groot is? Verseker. En wanneer Dani die Here sê, die oes is groot, beteken dit die grondwerk is reeds gedoen. Die saad het ontkiem. Dit het reën gekry op sy regte tyd, die regte hoeveelheid uit opgegroei. Maar daar's net 'n sekere tyd wat mens het om 'n oes af te haal. En ek dink daardie tyd is nou binnekort. En miskien moet ons, want ons is die arbeiders, want
Hoofstuk 10 vers 1 begin dit praat oor die sending van die 12 apostels. Jesus wag om sy disippels vandag uit te stuur. Maar ons kan nie gaan as ons moeg is nie. Ons kan nie die oes gaan haal as ons moeg is nie. So my gebed is, Antoinette, ek het jou beloof 10 minute. Ek weet nou nie hoe lank is ons nou nie, né? 10 minute. Kom ons keer net terug tot God. Kom ons keer terug tot God. Wie wil huis toe gaan? Ek bedoel nie nou, soos nou nie, ek weet julle wil soos nou huis toe gaan, hè? Wie van julle wil Jesus sien kom op die wolke? Wie van julle wil weer opgewonde wees oor die wederkoms? Die pioniers van hierdie kerk kon oor niks anders te praat nie, hulle kon oor niks anders te doen nie, hulle kon oor niks anders te skryf nie, net oor die wederkoms van Jesus. Niks anders dan nie. Hulle was opgewonde, hulle het geglo met alles wat hulle het alles gekoop wat hulle gehad het, dit is hoe groot hulle geloof was. Nou is ons moeg en uitgeput. Nou is ons besig met allerhande ander goed. Kom ons herstel. Kom ons raak gesond. Sodat die Here sy arbeiders kan instuur, sodat ons kan huis toe gaan. Amen. Ek gaan vra waar ons nou eindig, dat ons weer sal kniel, vir die van wie dit moontlik is. En ek dink dat ons net dan in die gebed net tot die Here keer en sê, Here, ons kan sien aan die tye, dit moet hier wees. Die oes is groot, ons is moeg. Help U ons, dat ons kragte sal herstel en in staat sal wees om die oes te gaan haal. Kom ons neem. Liewe Jesus, ons almal is sondaars en ons is nietig en ons is nie waardig nie. Liewe Heer, toe hierdie kerk begin het, was die wederkoms die sentrale punt van hulle uitreiking. Die pioniers van hierdie kerk kon nie genoeg uitgepraat geraak het van U wederkoms nie. Hulle het so daarin geglo dat hulle alles wat hulle gehad het verkoop het, om die een doel na te jaag. Nou hier in 2024, op die einde, 2025 wat voor ons lê, Liewe Heer, kan ons nie anders as om met sekerheid te sê, dit moet hier wees nie. Die tyd raak so vinnig, so min. Maar ons is moeg, ons is uitgeput, ons is verslae. Ag Here, wil U ons nie ook innig jammer voel nie. Wil U asseblief ons genesing bring? Daar waar ons teruggekyk het en dalk soutbelare geword het, vra ons U Here, heel ons, bring vir ons heling, vernuwe ons gemoed. Bring ons terug, liewe Heer. Maak ons weer opgewonde oor dit waartoe U ons geroep het. Vergewe ons sondes en help ons dat ons saam as 'n eenheid kan vorentoe beweeg. Liewe Heer, ons wil deel wees van die span wat U oes insamel. Daarom vra ek U, kom in ons midde en help ons. Dis ons gebed in Jesus naam alleen. Amen.